Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie Saterdagoggend. Ek skuis dat dit so 'n bietjie in die donker is, maar dit is 'n load shedding hier by ons, so ja, ons probeer maar kyk wat ons kan doen. Ons gaan voort met Efesiërs en nou is ons by vers 13. Efesiërs 6 vers 13. Hoor wat staan hier? Neem daarom die volle wapenrusting van God op, sodat julle op die dag van onheil weerstand kan bied. En nadat jy alles uitgevoer het, staande kan bly. Vriende, kyk die beeld waarmee jy werk. Dat ons is eintlik besig met 'n oorlog en ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose. En hoor nou hierdie ding. Ons is nie maar net hierdie weerlose slagoffers nie. Ons sit nie maar net hier en jou kan nou in die bose maar doen wat hulle wil nie. Ons gee nie oor nog voor die oorlog begin het nie. Hy sê, hey, neem nou die volle wapenrusting. God het vir julle al die wapens gegee om hierdie veg te veg. Neem dit nou. Vat dit. Sodat julle alles kan doen wat julle moet doen. En hierdie oor alles doen wat julle moet doen, gaan oor gehoorsaam wees aan God. Nee, om sy wil te doen. En dan staan dit te bly. Ons is maar net slagoffers en ja, die duivel kan nou met ons doen wat hy wil nie. Hy kan nie. Jesus het klaar oorwin. En daarom het ons hierdie wapens. Ons gaan nou later kom by wat is die wapens. Maar weet net, weet vandag, daar is 'n stryd. Ja, en jy gaan moet opstaan vir dit. Jy gaan God se wapenrusting moet aantrek. Jy kan nie maar net terugsit en of 'n nou keer houding hê en ja, wat moet gebeur sal nou maar gebeur nie. Nee. Ek en jy moet die wapens van God opneem. En ons moet hierdie aanslag van die Satan en van die bose weerstaan. Kom ons maak gereed vir die oorlog. Amen. Here almagtige God, dankie ook vir hierdie teks. Ja, dankie ook dat ons dit kan hoor as 'n stuk bemoediging vandag. Ja, Here, help ons om aan te meld en die wapens op te neem tot eer van U heilige naam. Amen. Vriende, baie dankie. Mag U regtig 'n baie mooi dag hê. Totsiens.